Ons tekstvers vir môre is 1 Petrus 4 vers 7, 1 Petrus 4 vers 7. En die einde van alle dinge is nabij, wees dan ingetoe en nuchter om te kan bid. Ek gaan hom herhaal. En die einde van alle dinge is nabij, wees dan ingetoe en nuchter om te kan bid. Ek praat vir môre met jou oor die thema die eindtyd, die eindtyd. En vrienden, die kruisdood en opstanding van die Here Jesus uit die dood is fundamentele feite in die christelike geloof, net soos ook sy hemelvaart en die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag. Hoe groot hierdie gebeure ook al mag wees, dank ons die Here Jesus dat hy dit nie daar gelaat het nie, maar dat daar nog een groot gebeurtenis aan die kom is. Die ander gebeure is afgehandel en ons geniet die resultate daarvan, maar daar is nog een belofte wat vervul moet word, namelijk die wederkomst van Jesus Christus. Hierdie wonderlike gebeurtenis waarna ons uitsien vind plaas binnen een tydperk wat bekend staan as die eindtyd. Gedurende hierdie tydperk is daar vele gebeurtenisse wat mekaar opvolg wat nie nou bespreek gaan word nie. Hierdie gebeure loop dan uit op die finale gebeurtenis wanneer hierdie hele skepping finaal tot niet sal gaan, terwyl die weergebore kinders van die Here Jesus die nuwe hemel en nuwe aarde binnen gaan om vir ewig veilig by God te woon. Wat 'n vooruitsig, vriende! Die rest van die mense sal echter in die poel van vuur gewerp word om vir ewig gepynig te word. En die tyd ontbreek om hierdie onderwerp volledig te bespreek binne een enkele boodskap. Hierdie boodskap gee echter slegs 'n verduideliking van dit waaroor Petrus in hierdie betrokke teksvers praat, namelijk die eindtyd. Alhoewel ons 2000 jaar nader aan hierdie gebeure is as wat Petrus was, ag hy dit onder inspiratie van die Heilige Gees nodig om hieroor te skrywe. Ons gaan vanmorgen kyk na drie dinge wat uitvloei uit hierdie tekstvers uit. Die einde van alle dinge is nabij, wees dan ingetoe en nuchter om te kan bid. Die eerste ding wat ek daar raak sien is, daar is een aankondiging van die eindtyd. Een aankondiging van die eindtyd. Petrus maak die aankondiging, die einde van alle dinge is nabij. Die einde van alle dinge is nabij. Nou, hierdie woorde is soos een noodaankondiging wat een program op die radio of televisie onderbreek. Ek kan nou nog helder die 11de September 2001 onthou. Terwyl ek in my motor op pad was om iemand in Pretoria te gaan sien, het ek geluister na 'n sekere radioprogram. Skielik het die omroeper sy program onderbreek met die woorde: "Ons het sopas 'n noodberig ontvang dat 'n vliegtuig in die World Trade Center vasgevlieg het." Kort daarna is hierdie noodberig verander na: "Amerika word aangeval." Nou, Petrus is in hierdie brief besig om baie verskillende dinge aan te spreek, maar dit is asof hy homself in die rede val om hierdie baie belangrike aankondiging te maak, namelijk dat die einde in sig is. Waar sommige teoloë van mening is dat Petrus hier die verwoesting van Jerusalem en die verstrooiing van die Jode, wat 70 na Christus plaasgevind het, in gedagte gehad het, is daar vele ander wat hiermee verskil. Daar is goeie rede om te aanvaar dat hy hier die wederkomst van die Here Jesus in gedagte gehad het. Die wederkomst van die Here Jesus was vir die apostels nie slegs 'n teorie nie, maar 'n werklikheid wat hulle verwag het. Wanneer ons hierdie aankondiging van Petrus evalueer, is dit noodsaaklik om rekening te hou met drie baie belangrike elemente van die wederkomstverwagting wat die Bybel ons leer. Jy sien, daar is 'n aanduiding. In verskeie gedeeltes in die skrif word daar vir ons tekens van die tye vermeld, soos onder andere in Matteus 24. Baie mense het alreeds in die tyd van die skrywe van Petrus se briewe beswaar gemaak teen hierdie wederkomsverwagting wat daar was. Tot vandag toe is baie mense se beswaar dat die tekens wat vermeld word, verskynsels was wat deur al die jare teenwoordig was. Waarmee hulle egter nie rekening hou nie, is die drastiese eskalasie in hierdie verskynsels. Het laat een mens wonder of die Here Jesus nie ook aan hulle sou vra, soos in Matteus 16 vers 3. "Geveinstes, julle weet wel om die voorkoms van die lig te onderskei, en kan julle die tekens van die tye nie onderskei nie?" As ons kyk na die gebeure wat tans in die wêreld aangaan, en ons vergelyk dit met die tekens van die wederkoms van Jesus soos die Bybel voorspel, dan kan ons nie anders nie as om oortuig te wees dat ons baie laat in die 11de uur lewe. Die wederkoms van die Here Jesus is baie naby, vriende. Maar wanneer gaan dit plaasvind? Jy sien, daar is 'n tweede element, naamlik verrassing. Alhoewel die Here Jesus vir ons sekere tekens van sy nadere wederkoms baie duidelik beskryf het, is daar steeds 'n verrassingselement betrokke. Die Here Jesus het in Matteus 24 vers 36 gesê:
Maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook nie die engele van die hemele nie, maar net my Vader alleen. Toe die disciples deur Jesus vra oor die tyd van sy wederkoms, antwoord hy hulle in Handelinge 1 vers 7. Dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Onmiddellik ontstaan die vraag waarom deur Jesus die tekens van die tye beskryf het, waar die spesifieke tyd van hierdie groot gebeurtenis weerhou het. Die antwoord lê daarin dat die bruid van Jesus Christus enige oomblik gereed moet wees om hom tegemoet te gaan. In 1 Tessalonisense 5 vers 2 skryf Paulus, want julle weet self baie goed dat die dag van die Here kom net soos 'n dief in die nag. Weet, 'n dief maak nie voor die tyd 'n afspraak met 'n mens nie. 'N dief kom in wanneer mense dit nie verwag nie en hy kom gewoonlik om te kom vat dit wat hy as kosbaar ag. En nou sê Paulus dat die Here Jesus kom soos 'n dief in die nag. Met ander woorde, hy gaan nie vir ons sê presies wanneer hy weer kom nie. Hy kom om te kom haal wat vir hom kosbaar is. En dit bring ons by die derde element, naamlik ons verantwoordelikheid. Ons moet gereed wees om die Here Jesus tegemoet te gaan. Daar mag geen bewuste sonde in ons lewens teenwoordig wees nie. Ons kan nie bekostig om geestelik oppervlakkig te lewe nie. Ons moet met ywer en entoesiasme die Here heelhartig dien, soos Paulus skryf in Romeine 13 vers 11 tot 12. En dit des te meer, omdat ons die tydsomstandighede ken, dat die uur vir ons reeds daar is om uit die slaap wakker te word, want die saligheid is nou nader by ons as toe ons gelowe geword het. Die nag het ver gevorder en dit is amper dag. Laat ons dan die werke van die duisternis aflê en die wapens van die lig aangord. Vriende, daar is nie meer tyd vir godsdienst speel nie. Daar is nie meer tyd vir kompromie met die duivel nie. Daar is nie meer ruimte vir wêreldsgesindheid nie. Die tyd van laksheid, van geestelike traagheid is nou verby. Dit is tyd om erns te maak met God en sy woord. Ons is in beseringstyd, maar ons het nou nog die tyd om onsself algeheel en onvoorwaardelik aan die Here Jesus Christus oor te gee. Dis tyd dat kinders van die Here Jesus seker maak dat ons harte gereinig is van inwonende sonde en dat ons vervul is met die volheid van die Heilige Gees. Die aankondiging is duidelik en helder. Daar kom die bruidegom, gaan uit hom tegemoet. Matteus 25 vers 6. Hierdie aankondiging wat Petrus maak, word echter vergesel met 'n opdrag en daarom gaan ons tweedens kyk na die opdrag in ons teksvers van oordenking. Petrus skryf daar, wees dan ingetoe en nugter. Die einde van alle dinge is naby, wees dan ingetoe en nugter om te kan bid. In die direkte vertaling vanuit die Grieks is as volg, wees dus selfbeheerst en helder van gees. Die opdrag hier is dat die kind van die Here sy intellek moet inspan en waaksaam moet wees. Die chaos en verwarring wat kenmerkend is van die eindtyd veroorsaak 'n waansin by 'n mens. Dit is juist waarom Paulus, wanneer hy skryf oor die wederkoms van Jesus, waarskei in 2 Tessalonisense 2 vers 1 tot 2. Maar ons vra julle broeders met die oog op die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom, om nie gou julle verstand te verloor of verskrik te word nie. Let op daardie woorde, om nie gou julle verstand te verloor of verskrik te word nie. Ons moet ons gesonde verstand gebruik om die dinge rationeel te beoordeel aan die hand van die skrif. Tans bevind hierdie wêreld homself in seker die grootste krisis van sy bestaan. Die magteloosheid van mense wat in beheer behoort te wees, word toenemend sigbaar. Die wanhoop van die mensdom wêreldwyd kan nie meer weggesteek word nie. Die Heilige Gees het Petrus gelei om met 'n oog op 'n tyd soos hierdie aan ons te skryf in 1 Petrus 1 vers 13. Daarom, omgord die lendene van julle verstand, wees nugter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Dit is met baie goeie rede, vriende, waarom ons helder van verstand moet bly en nie oorweldig word deur die vloed van waansin wat deur hierdie wêreld spoel nie. Ons is steeds binne die versuur van die Satan. Hy wil ons laat struikel en sondig. Hy sal alles binne sy vermoë doen om die kind van die Here te laat afdwaal en ons van ons verhouding met die Here Jesus te beroof. Daarom skryf Petrus ook in 1 Petrus 5 vers 8, wees nugter en waaksaam. Let op, wees nugter en waaksaam, want julle teenstander die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Omdat sonde altyd begin in ons denke, moet ons wakker wees, voorbereid om versoekings betyds te kan identifiseer en dit te kan weerstaan.
Ons moet ons verstand inrig om tot eer van God te lewe en sodoende gereed wees vir die komst van Jesus Christus. Die opdracht wat ons het vir die eindtijd is dit, wees nuchter en waakzaam. Maar wat is ons doel in hierdie eindtijd? Dit bring ons by die derde gedachte wat uit hierdie vers uitvloei. En die einde van alle dinge is nabij, wees dan ingetoe en nuchter om te kan bid. Om te kan bid. Die interlineaire Bijbel vertaal hierdie tekstvers als volg, sodat jylle kan bid. Sodat jylle kan bid. Sien, gebed is essentieel vir die kind van God. Sonder communicatie beteken een verhouding niks. Maar hier gaat het echter nie oor een beginsel van communicatie met God nie, maar die noodzakelijkheid daarvan en die kracht daarin. Die Almachtige God beantwoord gebed, en daarom lees ons in Jakobus 5 vers 16, die vurige gebed van een regverdige het groot kracht. Hier in die kort oomblikke voor die wederkomst van Jesus Christus is die strijd ewig en intens, en hy sal met my saamstem, ons beleef dit. Geen arsenaal van enige groot moontheid kan ons een idee gee van die Satanse wapentuig wat teen die kinders van die Here gebruik word nie. Ons het die verantwoordelijkheid om weerstand te bied teen die Satan en sy magte. In Efesiërs 6 vers 18 word gebed deur Paulus ingesluit by die wapentuig wat ons moet gebruik. Dit is juist deur gebed wat ons in staat sal wees om te oorwin en staande te kan bly in uiters gevaarlike tye soos hierdie. Die Heer Jesus het in Lukas 22 vers 46 beveel, staan op en bid dat jylle nie in versoeking kom nie. O vriende, ons moet bid dat ons nie in versoeking kom nie. Ons moet bid dat ons geloof nie sal wankel nie. Een van die wapens van die duivel wat kenmerkend is in die eindtijd is geestelike misleiding. Dit is kenmerkend van ons tyd. Een mens sou wil glo dat die toegang wat die mens in ons dag het tot inligting om juist weerbaar sou maak teen misleiding. Maar die teendeel is echter waar. Die voorkomst van geestelike misleiding is dan so fel, maar ook so subtiel, dat het net Godse genade is wat ons kan help om te onderskei. Maar ons het hier die wonderlijke waarborg in Jakobus 1 vers 5. En as iemand van julle wysheid kortkom, laat om dit van God bid, wat dan allemaal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Ons as kinders van die Here moet Godse aangezicht soek in gebed meer as ooit tevore. Ons moet tot God roep en om vertrou om ons eie harte in ons te openbaar. Ons moet bid en pleit vir siele. Ons moet bid vir herlewing. Ons moet bid vir die genade in hierdie tyd. Hierdie gebed is nie die opsê van die gebruikelike aandgebedjie voor te gaan slaap of van die etenstafel gebedjie nie. Nee, vriende, dit is 'n desperate roepe tot God. Voortdurend hoor ons hierdie afgelope twee weke dat die owerhede hulle besluit regverdig met die woorde desperate times need desperate measures. En dit is inderdaad net so. Die tyd waarin ons lewe vereis 'n desperate soeke na God. Vriende, ons moet die Here soek. Dit is ons doel in hierdie eindtyd, om God te verheerlik deur ons hele lewens, maar ook in deur gebed. Ek sluit af, die Here Jesus gaan weerkom. Hy gaan verseker weerkom. Hy gaan spoedig weerkom. Dit maak geen verskil by hom of die mens dit nog glo of nie. Hy kom weer. Of die mens gereed is of nie, hy kom weer. Hy was ons genadig en het vir ons vooraf gewaarsku dat hy skielik gaan kom, maar ook vir ons sekere tekens gegee waarna ons moet oplet. Hy het ons beveel om wakker te wees. Hy het ons opgeroep tot diens en ons toegerus met wapentuig waarmee ons die stryd kan stry tot die einde toe, naamlik gebed. Kom ons wy ons opnuut aan God toe in gebed. Ons is nou deur wetgewing tot ten minste 3 weke afsondering gedwing. Kom ons benut egter hierdie tyd om ons af te sonder in gebed. Gebed vir ons eie geestelike lewens, gebed vir mekaar en gebed vir 'n verlore gaande wêreld. Amen.